Adjunk Speaker. Ek kyk na die lede van die agbare lede van die ANC en ek sien hoe hulle, as die kwalifikasies uitgelees word van die benoemde, dat hulle 'n juigkommando is. Ek wil vir u sê, u mag dalk 'n juigkommando wees, maar u doen die demokrasie van Suid-Afrika 'n onreg aan. Die hoof van die verkiesingskommissie moet 'n persoon wees, 'n man of 'n vrou, wat bo verdenking is. Want slegs 'n persoon wat bo verdenking is, sal kan sê dat die basiese beginsels van demokrasie, waar die kiezer vertroue in die verkiesingsproses sal hê, moet dan bo verdenking wees. En dit is nie wat hier gebeur nie. Hier word 'n persoon aangestel wat nie bo verdenking is nie. In Potchefstroom het ons gesien hoe die verkiesingskommissie se amptenare eintlik pleeg dat 'n hof toe gegaan moet word om dit reg te stel. Ek wil vandag vir u sê, die ANC doen die demokrasie van Suid-Afrika nie 'n guns met hierdie aanstelling nie en die Vryheidsfront Plus sal dit nie ondersteun nie.